As dit kom by om hierdie goeders, houtstompe op te chop en daai tipe, wat is jou grootste uitdaging waarna jy moet kyk? So die grootste uitdaging is in hierdie tipe masjien wat met skerp lemme werk, is onderhoud op jou lemme. Is jou grootste uitdaging. Dis waar mense die maklikste fout maak. En om dan nou skoon hout in die masjien te sit. So jy kan nie hout wat gekontamineer is met klippies of drade of spykers of kramme in so 'n masjien insit nie. Dis vir skoon hout. Want dan maak jy moeilikheid met hy raak baie vinnig stomp en daai tipe van goed en dan wonder jy hoekom wil hulle nie meer die ding kerf nie. Dis reg, ja. So jou bedryfskoste gaan op so 'n tegnologie gaan te hoog raak en ons het ook ander masjiene wat meer geskik is vir daai applikasie. Julle is die Africa Biomass Company. Wat wil ek nou sien in 'n klaar gechipte hout? Dit gaan eintlik oor waarvoor gaan jy dit gebruik, meer as wat jy wil sien. So die masjiene is aanpasbaar. Ons kan die chips se vlokkie grootte kleiner of groter maak. Hierdie is, noem dit nou maar die standaard, min of meer 20 mm vloklengte. En dit is bruikbaar soos hy hier is om kompos van te maak of as 'n deklaag in jou wingerd of vrugteborde te gebruik, wat al hoe belangriker raak. So as jy 50 mm houtchip deklaag op jou grond sit op 'n warm dag, 'n regtig warm somersdag, en jy meet die grondtemperatuur op die kaal grond versus die grondtemperatuur onder die deklaag, gaan jy 'n 25 tot 30 grade Celsius verskil kry. So as jy byvoorbeeld met wingerd werk, gaan jy 'n beter suur in jou druiwe hou, jy gaan vinniger suiker kry, want jou plant is minder onder stres in die droë deel van die jaar, en dieselfde by vrugte. Jy gaan 'n droogte skok of 'n hittegolf baie makliker kan hanteer met 'n aangeplante gewas wat onder deklaag is.